is besig om weer te gebeur. Ons het iemand nodig wat anders dink. Daai werk het my lewe vernietig. Jy weet, dit gaan nie werk. Jou nuwe partner. Sebastian Koorts, Beatrice Mac. Jy skeer hier. Dis die job. Beatrice, wat sal jou oortuig? Ek leer van goed. Goed wat ek dink, mamie sal verstaan. En ek begin al meer en meer dink. Mamie was reg. Wat is ek vir jou sê? Dis nie die eerste keer dat ek so iets sien nie. You don't mess with the stuff. Wanneer jy die grense tussen hierdie wêreld en die ander wêreld oopmaak, dan is die gevaar daar dat ondergoedgesinde wesens ook kan deurkom.